Welkom terug en vandag is ons by les 44. En dit sê, God is die lig waarin ek sien. Vergeet vandag van jou oë. Vergeet van die manier waarop jy sien wanneer hulle oop is en nie sien wanneer hulle toe is nie. Vergeet van ligskakelaars en vergeet van maanlig en sonlig. Dit is nie waaroor hierdie les ons vra om te dink nie. Wanneer jy jou oë toemaak en stil sit en oorweeg dat God die lig is waarin jy sien, ontmoet jy 'n waarheid oor wie en wat jy is. En wanneer ons daardie waarheid ontmoet, glip dit dikwels verby ons. Dink net vir 'n oomblik aan 'n oorlede ouer, ouma of oupa, kind, 'n geliefde vriend, maat, hond, kat of selfs 'n perd wat jy innig liefgehad het. Met jou oë toe kan jy hulle na vore roep. Jy ken hulle. Jy sien hulle. Jy hoor dalk self steeds hul stem in jou gedagtes, al is hulle nie meer hier nie. Hulle is ten volle aanwesig vir jou. Die lig waarna die kursus ons vandag wys, is die lig waarin jy die afgestorwenes sien. Dink nou aan iemand wat 1000 kilometer van jou af is. Met jou oë toe. Ken jy hulle steeds? Wat is daardie lig waarin jy hulle ken? Dit is 'n abstrakte lig. Ons praat nie van die liggaam se oë nie. Gaan nog dieper. Jy weet dat jy is. Jy het hierdie ingebore gevoel van jou eie bestaan. Wat is die lig waarin jy dit weet? Nie wat jy is of wie jy is nie. Nie die metafisiese vrae nie. Moenie dit probeer beantwoord nie. Vandag is nie 'n intellektuele oefening nie. Jy het hierdie intuïtiewe gevoel dat jy bestaan, dat jy eenvoudig is. Wat is die lig waarin daardie wete by jou opkom? Die lig waarin die wese self met jou praat. Dit is nie 'n konsep nie, dit is werklik. Die afgestorwenes is weg en tog is hulle by jou. Jou vriend is 1000 kilometer ver en tog is hulle by jou. Die liefde wat jy voel vir jou kinders, jou vriende, jou plekke en jou doelwitte. Al hierdie dinge wat so kosbaar vir jou is. Wat is die lig waarin jy dit weet? Jy hoef nie die kind te sien om die kind lief te hê nie. Die liefde is eenvoudig daar. Wat is die lig waarin die liefde bestaan? Daardie lig is gegee. Dit is natuurlik. Dit is nie voorwaardelik nie. Dit bestaan nie net wanneer jy dit opmerk nie. Jy kan dit net soek omdat dit reeds daar is. Kan jy jou na daardie lig draai? Is jy in staat om jouself te wend tot daardie lig? Ons verlossing lê daarin dat ons begin verstaan dat wat ons in waarheid is, nie 'n liggaam is nie. In hierdie les is 'n groot stap in daardie rigting, 'n diep en betekenisvolle stap. Die vormloosheid daarvan, die feit dat dit nie van ons verwag om sekere vasgestelde stappe te volg nie, of spesifieke sinne te gebruik nie, wys dat ons besig is om vorm agter te laat. Ons beweeg verby vorm. Ons gaan selfs bo vorm uit. Ons enigste taak vandag is om die lig te onthou. Wat is die lig waarin jy diegene sien, wat nie fisies hier is nie? Wat is die lig waarin jy weet dat jy liefhet en geliefd is? Wat is die lig waarin jy weet dat jy bestaan? Daardie lig is daar. Ons taak vandag is om dit te vind. Daar is soveel vreugde in daardie lig. Ons taak vandag is om dit te vind en om oorvloedig geluk te vind in die lig van wat ons in waarheid is. Dankie dat jy hier is. Onthou, God is die lig waarin ons sien. Vergewe, sien anders, leef in lig.